Graad 11, vandag maak ons klaar met opdracht 6.21. Ek wil vir julle wys weer eens hoe voltooi mens nota 8. En as ook net 'n bietjie 'n paar opmerkings wat ek wil maak, soos dat ons die inkomste staat en die balans staat afsluit. Nou wil ek heel eerste wegval met die moeilikste van vandag. Ek weet nie of julle hierdie opgemerk het in die handboek nie. Loer gegou hier. Ek is op bladsy 254. Ouers, kan jy sien, hierdie gebeur baie min, maar kom ons gesels vandag daaroor en dan weet ons, julle kan het hanteer en julle kan het doen vir die einde van die jaar as ook vir matriek. Hier is 'n saldo in die proefbalans vir vooruitbetaalde uitgawes. Dit is nogal ongewoon. Sover as ek onthou, het ons dit nog nie rarig met julle gedoen nie, so let asseblief baie mooi op. Dit is nie asof jy rarig hierdie saldo ergens kan gaan inskryf nie, so salarisse en loone se totaal het 'n plekkie in die inkomste staat, en debiteure se saldo het 'n plekkie in sy spesifieke nota. Vooruitbetaalde uitgawe, moet julle nou mooi luister, ons gaan hierso terugskrywings moet maak. Maar ek voel die handboek laat ons bietjie hier in die steek. Ek sien nie regtig enigszins 'n inskrywing om te sê waarvoor was hierdie vooruitbetaalde uitgawes vir verlede jaar gewees nie. So as ek vir julle kan vra, julle kan in potlood doen asseblief in potlood in julle handboek. Ons gaan net 'n byvoeging hierso maak. Die vooruitbetaalde uitgawe. Hierdie was nou 20 aan die einde van 2007. Die vooruitbetaalde uitgawes was, en dan gaan ons hierso sê, R700 vir advertensies en R500 vir skryfbehoeftes onderskeidelik. Ok, so pause die video as jy moet en daai is vir my verskriklik belangrik. Ons nou moet jy gou-gou mooi oplet. Ek gaan sommer klein teerekeningkies trek hier aan die onderkant van die oefening en ek gaan hierdie alles in bloedrooi doen, dat jy mooi kan sien. Dit is nou eers nodig om 'n terugskrywing te moet maak. Nie dit reg spel, nee. Ok, so wat gebeur het, kom ons doen eenetjie op 'n slag. Ek gaan nou glad nie genoeg plek hê nie, maar as ek eenetjie mooi doen, dan sal julle sien. Kom ons praat eers oor die advertensies. Ok, ons het nou 'n advertensierekening vir 2006, en jy het 'n advertensierekening vir 2007. Dit lyk super weird, onthou net, dat inkomste en uitgawes afgesluit word elke jaar aan die einde van die jaar na die wins- en verliesrekening. So jy het elke jaar vars inkomste en uitgawe rekeninge waarmee jy werk. Nou lyk dit vir my, wat gebeur het, is jy het nou allerhande goeders hier binne, en toe jy nou 'n vooruitbetaalde uitgawe gehad in 2006 vir skryfbehoeftes. Hoe sou dit gelyk het? Kyk, skryfbehoeftes se saldo of totaal, ag die advertensies jammer, kom aan die kant. Toe wat jy gedoen het, is jy het R700 daarvan uitgehaal, want jy het dit nou eers, jy het dit vooruitbetaal vir hierdie jaar, wat ons net mee gewerk het. So toe jy dit hier uitgehaal en hier geskryf vooruitbetaalde uitgawe. So hierdie was nou 2006 en toe het jy advertensies hier geskryf en vooruitbetaalde uitgawe hierso geskryf. Dit was verlede jaar. Toe sluit hierdie ouetjie af, wins en verlies toe. Nou is dit die jaar waarin daardie advertensies ter sprake is. Dit was bedoel vir hierdie jaar. So ouens, wat jy nou vir my moet doen, is ons gaan dit nou hier uithaal weer. Ja, hierdie is 'n bare rekening. Jy bare dit hier letterlik vir een aandjie totdat dit die nuwe jaar aanbreek en jy dit dan in daai jaar gaan gebruik.
So kom ek doen dit met 'n ander kleur. So nou breek 20/7 aan. Nou gaan jy hierdie R700 vir my terugskryf in die advertensiejaar in wie dit behoort, want ons het dit uitgehaal in verlede jaar, so dit het nie daar gehoor nie. So hier gaan jy nou skryf advertensies, nou is ek aan die kredietkant, nou is ek aan die debietkant. Vooruitbetaalde uitgawe. Hierdie is die terugskrywing. Hierdie was in 2016 die aansuiwering. Daai was verlede jaar. Maar nou moet jy dit terugskryf in die boeke in hierdie jaar. So, maak dit nou bietjie meer sin, omrede ons hierdie sinnetjie bygeskryf het in die handboek. As jy gaan kyk op Moodle op die memos, dan sal jy dit daar sien. Maar ek voel nie, dit is duidelik gekommunikeer. As ek iets mis, laat weet my wat se aansuiwering het ek misgekyk, maar ek kon dit nie mooi vind hier in die handboek nie. So, kan jy sien hierdie ouwtjie behoort nou hier aan die debietkant. Daarom gaan ons nou hierdie advertenties wat ons hier, ons het nou deurgewerk deur al hierdie aansuiwerings, plus dit, minus dit, alles. Ek wil nou net hierdie R700 van die terugskrywing van verlede jaar. Jy het mos nou daai R700 was bedoel vir hierdie jaar in die advertenties. So ons moet dit hierby voeg asseblief. Dit gaan ons uitbring, as ons plus, minus, plus, minus, gaan ons dit by ons uitbring, R15,000 hier vir advertenties. So, as jy nou nie by dit uitgekom het nie, moet nou nie stres daar oor nie, maar nou glo ek jy verstaan wat 'n terugskrywing is. Ek gaan nou die selfde doen vir die skryfbehoeftes. Is dit reg met julle? My inkomste staat stop hierso, so ek het nogals bietjie baie ekstra lyne gehad. Ek gaan dit sommer hier vir ons trek, reg? Dieselfde vir skryfbehoeftes. Dit was vooruitbetaalde uitgawe gewees. So, in 2006 het hier goed gebeur en hier het goed gebeur en wat ook al. Toe bly daar skryfbehoeftes oor aan die einde van daai jaar R500. Het jy nie, jy het dit vir hierdie jaar vooruitbetaal. So dit is nie vir hierdie jaar ter sprake nie, dan haal mens dit mos uit. Vooruitbetaalde uitgawe. Nou is ek 'n krediet, so ek moet hier vooruitbetaalde uitgawe, my bate, hier beland ek nou aan die debietkant. En dan is mens nou klaar met daai jaar se goed. Maar hoe lyk dit volgende jaar? Want nou is hierdie skryfbehoeftes vir hierdie jaar ter sprake. So jy maak nou die terugskrywing. So jy haal hierdie R500 hier uit. Jy sê dit is skryfbehoeftes. Nou is ek aan die kredietkant, nou is ek aan die debietkant. En jy gaan nou eintlik begin. Jy gaan nou eintlik begin met hierdie wat jy verlede jaar reeds betaal het. So nou gebruik ons die penne waarvoor ons verlede jaar al betaal het. Ek is aan die debietkant. Daarom hier by skryfbehoeftes gaan ek hierdie R500 hiersop bysit. Dit gaan my totaal uitbring by 3960. So maak, jy gaan moontlik alles anders reg hê behalwe hierdie twee inskrywingkies wat gaan oor 'n terugskrywing. So moenie daaroor bekommerd wees nie. Nou weet jy darm hoe dit werk. Goed, kom ons gaan gou deur die hele inkomste staat en balans staat dat ons gou by nota 8 kan uitkom. Okay, hier is nou verkope minus koste van verkope, dan kry ek 'n bruto wins en dan het ek al my inkomste bymekaar getel. Goed. Ek het hier 'n lyntjie te min gehad, ouens. So kyk nou net mooi, hierdie een staan nou onder bedryfsuitgawes, maar dis nou eintlik my ander ouetjie wat daar moet wees, my bruto bedryfsinkomste. Ek het 'n lyntjie hier geskiep. 'N korte inskrywing bruto bedryfsinkomste. Hierdie gaan ek nou alles bymekaar tel om my uitgawes, dit moet nou eintlik in een lyntjie boontoe wees, nê, maar julle verstaan nou. Daai totaal is 477
9:39. Ek vat my bruto bedryfsinkomste minus al my uitgawes en daar het ek sommer net 'n bietjie geskribbel en dit gee vir my 'n bedryfswins. Daar is my renteinkomste, ons gaan dit nou kontroleer by nota 1. En daar is my renteuitgawe, ons gaan dit nou kontroleer by nota 2. En hier kry ek my netto wins. Hierdie netto wins is super belangrik. Ouens, ek hou nogal daarvan as julle hier 'n nommer 7 maak. Want hierdie, dit gaan nou wees nommer 8. Dit gaan nou wees nommer 8. Jy gaan hierdie netto wins na nota 8 toe vat, sodat ons kan afsluit met die privaat rekening. Goed. So, ek dink ons doen dit sommer eerste. Kom ons doen dit eerste. En dan gaan ek die res van die, so hier is nou die inkomste staat wat klaar is. Ek gaan nou die balans staat om mooi klaar maak, maar ek kort mos 'n nota 8 se antwoord daarvan. Goed, so kom ons gaan na hierdie nuwe nota van ons doen. Wat is ons twee vir nota se name? Ross en Dan. Ok, so jy gaan hulle naampies daar inskryf. Onthou dat hierdie net 'n opskrif is. Daar is nie regtig iets wat jy daar moet invul nie. Onthou wat ek in die vorige video gesê het, gaan omkring vir jou, as jy net 'n koutjie of iets kan kry wat werk, gaan lig vir jou al die optel totale uit. Dit gaan regtig die werk makliker maak, dat jy kan sien, sjoe, baie van hierdie antwoorde volg eintlik op mekaar, jy het eintlik bitter min om uit te werk hierso. So dat jy mooi kan sien watter is alles optelbedraggies. Goed, nou, as jy kyk by nota of nie, aansuivering nommer 18. Aansuivering 18 gaan alles nou van toepassing wees op die vennootskapsooreenkoms. Goed, eerste ene, die basiese salaris van Ross, en dit is jaarlik, nee, jaarliks. Want hy het die vorige oefening het vir ons dit maandeliks gegee, toe moet ons dit maal met 12. Hier moet jy fyn lees, dit is jaarliks R60,000 vir Ross. So kom ons skryf dit in. Ross se salaris R60,000. Die tweede bullet, die jaarlikse salaris van Dan ook dieselfde, R60,000. Net so, presies dieselfde. Verdien hulle op die stadium. Die bonus aan Ross is 12,000 en jy sal opmerk die ander ou kry niks. So die totaal gaan daar wees nog steeds 12,000. En kom ons tel maar sommer daai gaga op, 120,000, reg. En die rente op kapitaal word teen 8%. Hierdie rente word teen 8% vir die vennote beloon. Kom ons werk dit uit, ek probeer hierso lees in die handboek, maar ek sien nie dat die vennote hulle kapitaal vermeerder of verminder het deur die jaar nie. Hier is die vorige oefening vir my so bietjie beter, want dit is so klein bietjie moeiliker in terme van die rente wat mens moet kan uitwerk. Ok, so kom ons wees dankbaar vir die maklik en kom ons gaan aan. Die een ou se kapitaal, ek gaan maar mooi hierso uitskryf, rente vir Ross. Kom ons werk dit uit. Ross se kapitaal staan op R360,000 en Dan se kapitaal staan op R240,000. Onthou nou, jy gaan twee sommetjies moet maak as hulle kapitaal verhoog of verminder het in die middel van die jaar ergens, maar dit is nie nou die geval nie. So, ons gaan net maal met 8 op 100 vir hulle elk ene en kom ons kyk wat kry ons. 360 maal met 8% 28800. Kom ons skryf dit dadelik in. So Ross se rente is 28800 en Dan se is 19200. Kom ons gaan skryf dit in en kom ons stel dit sommer dadelik by mekaar. 48,000. So daar is die eerste stukkie klaar gedoen. Onthou wat ons gesê het verlede keer, primêre verdeling is net hierdie.
dit wat die vennote eerste aan regverdig en toespreeklik is, toe rekenbaar is om te kry van die winste. En as daar hierna ietsie nog oorbly, dan is daar 'n finale winsdeel wat in die tweede plek gaan uitkom. So kom ons kyk gou-gou. Ons tel hulle elkeen sin by mekaar, die 60, die 12, die 28. Dit gee vir ons 100.800. En Dan sinne speel uit op 79.200. En dit gee vir ons 180.000 as 'n totaal. Nou kom ons lekker by die finale winsdeel. So ons het hierdie nou eerste uitgewerk. Eerste het ek die primêre deel uitgewerk. Mense is geneig om nou dadelik hierdie tweede deel te wil uitwerk, maar jy kan nie 'n finale winsdeel uitwerk as jy nie eers weet hoeveel op die inkomste staat is beskikbaar aan hierdie vennote nie. So hier gaan ek die inkomste staat se syfer gaan haal. Wat was hy nou weer? Ons het geëindig op 68023. En ek wonder of jy ook dadelik die groot probleem sien. 68023. Ouens, dit hierso is slegs R68.000 netto wins. Die vennote is klaar elkeen geregtig op dit en dit gesamentlik 180.000. So ek hoop jy sien nie gaan klare verlies wees. Goed. So jy sit vir my in die tweede plek. Ag, waar het ek nou gaan staan en skryf? By onttrekkings. Ek is jammer julle, hierdie moet nou nie wees. O aarde. Net ek nie tapiek sien dat ek wraggies met my koutjie geskryf wat nie kan uitvee nie. OK, daar is die 618 netto wins volgens die inkomste staat. Nou moet ons minus. So ons werk met 68023 as positief en dan minus jy vir my 180.000. En dit gaan vir jou, wat ek met 'n ander kleur werk. Dit gaan vir jou nou hierdie syfer hierso verskaf. Dit is nou wat die vennote elkeen hulle gaan nou die verlies dra. Hulle gaan nou hierdie verlies tussen die tweetjies van hulle moet verdeel. Daar sy. So eers het ek die primêre winsdeel uitgewerk, toe het ek gekyk wat gaan aan op die inkomste staat en as daar nou geld oor was, dan het jy dit verdeel tussen die twee, maar nou gaan ons die win die verlies deel tussen die twee. Nou hierdie is belangrik. Hierso sê dit hierdie het ons nou nie verlede keer in die oefening gehad nie. So kom ons kyk gou mooi. Oorblywende winste en verlieste moet in verhouding tot kapitaalsaldo's verdeel word. Ek onthou duidelik die vorige oefening het gesê hulle moet dit gelyk op verdeel. So dan sou jy hierdie bedrag gevat het, dit deel deur 2 en boem boem, jy gee vir hulle elkeen hulle halfies halfies deel. Nou werk dit nie so nie. Ons moet die finale verlies op wins deel doen volgens kapitaalverhoudinge. So kom ons kyk hoe dit gaan werk. Die finale deel is volgens kapitaal. Nou, julle gaan baie beter wees as ek in die vereenvoudiging van hierdie somme. Ek het dit baie lank was op skool gedoen. Hoe dit werk is, die een ou het 360.000 kapitaal, gaan kyk by jou saldo's, en die ander ou het R240.000 kapitaal. So, jy gaan nou hierdie nulle doodtrek, en dan het ons nou 36.24. En jy kan dit mos nou verder vereenvoudig. Jy kan dit of deur 4 deel of deur 6 deel, wat ook al. En dan gaan jy kan dit verder vereenvoudig 6 tot 4. Kan jy sien as jy dit in sy kleinste eenvoudigste vorm gaan skryf? Goed, nou wat mens moet onthou. 6 en 4 gee saam vir my 10 stukkies. So Raas, dit is mos die eerste ou, nee, ek moet net geseker maak. Raas gaan 6 van die 10 stukkies kry en Dan gaan 4 van die 10 stukkies kry. So nou maak jy so. 1 1 1 9 7 7
maal 6 van die 10 stukkies. En die ander ou gaan jy sê 111977 en jy gaan vir hom 4 van die 10 stukkies gee. Kan jy sien ten opsigte van kapitaalverhouding? Kom ons kyk hoeveel is dit. 111977 maal met 6 van die 10. Ek kry 67. Onthou dit moet nou in hakies wees want dit is 'n verlies, né? 67186. Ek gaan hom maar sommer net afrond na die 6 toe. En die ander ou 111977 maal 4 van die 10 gee vir my in hakies 44791. En die 44791 plus die 67186 moet nou weer vir jou jou 111 bedragie gee wat jy daarmee gehad het. Goed, kan julle dit sien? Nou gaan ek in my volgende stap oorgaan en ek gaan nou hierdie optel en kyk die wins volgens die inkomste staat, hoe presies is dit verdeel. So kyk, dit is 'n optelbedragie, so jy gaan nou positief vat en jy gaan nou die minus aftrek. 67186 daarvan aftrek, dit gee vir ons 33614. En die ander ene, 79200 minus 44791, dit gee vir ons 34409. So van die hele wins wat op die inkomste staat by aan die voorkant van ons gegee is, is dit wat elkeen nou gevat het, maar hulle salarisse en goed was baie meer as wat hierdie besigheid eintlik 'n winsie gemaak het. Daarom is die finale winsdeel in die moeilikheid. Goed, kom ons doen nou die onttrekkings vir die jaar gedeelte. Ek wil nou net 'n dik koutjie kry want ek gaan nou oor hierdie gemors van my hier moet skryf. Onthou julle dat Ross iets het gebeur, hy het nog R1000 erns onttrek. So sy onttrekkings was 12000 as ek nou vir die saldo kyk. Op bladsy 254 in die handboek 12000 en dan het hy hierdie 1000 addisioneel onttrek. Onthou die onttrekkings moet ook in hakies kom, dis negatief. So dit bring my uit by 13000. En Dan het gestaan op 'n 24000 en toe kom hierdie 1460 by, so jy moet net die saldoetjie gaan bytel. Dit bring ons uit by 25460 en dit gee vir ons 'n totale onttrekkings van 38460. OK. Hoop julle kan sien, 38460. Goed, nou is dit optelbedragies, jy kan maar sê vir die res van die tyd wat nou aangaan. Die res is nou rarig baie, baie maklik. Waar is my rooi? Vind dit aan. Hier is hy. Nou, behoue inkomste vir die jaar. Behoue inkomste. Jy gaan nou die netto wins vat, wat die ou die stukkie wat hom toegekom het volgens die inkomste staat. Maar ouers, ons moet nou onthou, nê, hierdie salarisse en goed, dit het die vennote toegekom, maar die onttrekkings is wat hulle in werklikheid gevat het. So kan jy hulle dink as hulle regtig al daai salarisse en goed werklik onttrek het. Hulle het dit verdien, dit kom hulle toe, maar hulle het nie regtig geneem nie. So van die 33 wat hierdie ou se stukkie is op die inkomste staat, het hy net 13000 gevat. So ons trek daai twee van mekaar af, 33614 minus die 13000. Dit bring ons uit by 20614 en die ander ou 34409 minus 25460. Hy het bietjie minder 8949. Som is dit 29563. Goed, saldo op die laaste dag van die vorige jaar, daai gaan haal jy vir my by die
voor ons suiweringsproefbalans. Jy gaan vir my proefbalans toe. En ons gaan kyk met wat het elke vennoot se privaat rekening vir hierdie jaar begin. Kan jy sien die privaat rekening van elke vennoot? Onthou, 'n krediet is wat hulle wil wees. So die krediet vir Ross gaan 'n positiewe bedrag wees, maar daai debiet van 11000 is nie goed vir Danny. Dit beteken Dan het in verlede jaar meer geneem as wat hom toekom, so hy begin negatief hierdie finansiële jaar. So, Ross, maak net seker jy vat die korrekte bedrag, begin met 2200, kan jy sien is 'n positief, en die ander vennoot, daai 11200 moet in hakies wees, dan gaan jy net hierdie ook by mekaar positief, en dan daai is 'n groter negatief, dit bring jou uit op 'n negatief van 9000, en dan, op wat eindig hierdie nota nou finaal? Jy gaan die behoue inkomste vat, plus daai 2200. 20614 plus die 2200, dit bring ons by 'n 22814. 22814. Hierdie persoon het baie negatief begin, die begin van die jaar, nê? So hy gaan nog steeds in die moeilikheid eindig hier. So 8949 minus 11200, dis 2251 in hakies, en dan trek ons hierdie van mekaar af, dit bring ons by 'n 20563. Hierdie is die magical number wat jy by die balansstaat gaan skryf. Kom ons doen ons somme nou eerste, aangesien ons met hom werk. So jy gaan vir my na die gesiggie van die balansstaat toe gaan, met daardie syfer, hierso is ons, by die privaat rekening, en jy gaan ons vir my hierso inskryf, kom ons doen hom maar hier, 20563, nota 8 se antwoord kom hierheen. Reg, kom ons gaan somme nou aan, ons was nou by nota 8, kom ons doen somme nou 9, hier moet eintlik 'n 9 wees, kyk mooi, ek het alles vir ons mooi gaan optel hierso, onthou dat die korttermyn lening wel hier kan inkom, ons doen dit wel nou nie so in hierdie geval nie, 26060, hierso, 26060, nota 9 se antwoord word net oorgedra, daar sy, so ons het nou 9 en 8 se totale gaan oorskryf, ek werk sommer nou van agter af. Nota 7, die kapitaal totale van elke vennoot, kan julle sien, daar was glad nie vermindering van kapitaal gewees nie, so in hierdie geval, die kapitaal waarmee elke vennoot begin het, is ook waarmee hulle eindig, 600000, Goed, nota 6, 28962, kom hierheen, kom ons kyk gegaan, nota 5, Goed, hier wil ek net gaan nog ietsie sê. Hier wil ek net gaan ietsie sê. Kom ons maak weer daai brein haartjie met die terugskrywing. Onthou julle nou daardie saldo? Daar was 'n saldo in die proefbalans vir R1200. Hier het ek 'n nota vir myself gemaak. So jy gaan die saldo hier insit en dan gaan jy hom weer minus. Wat onthou julle, ons het hom nou teruggeskryf na die skryfbehoefte en na die advertensie, na elkeen se onderskeie deel toe, so 1200 minus 1200, eintlik geen effek nie, dan is maar net so aangegaan, daai wat ek maar net graag vir julle gesê het, so ons eindig hier 74011, nota 4 die voorraad,
het ons geëindig by 218510. Daar is die voorraad. Ons gaan nou die vaste deposito toe, net daai 40.000 minus die 20.000, gaan vir ons 20 hierso los, en dan nota 3, waaraan ons so hard geswoeg en gesweet het. Hy het nou nie 'n totaal kolommetjie nie, ek het sommer net so vir myself gemaak, 470650. Goed, ek gaan net gegaan al my goedjies optel, en dan gaan ek die finale antwoord vir julle wys. Goed, oukies, kom ons vat dit van bo af, jou vaste bates en jou vaste deposito gee vir jou jou nie bedrijfsbates, 490650. Nota 4, 5 en 6 gee jou bedrijfsbates, en dan tel jy ons nou hierdie twee kies saam. So, the magic number is 812133. Goed, jou twee nieuwe notas, 7 en 8, tel saam as jou eienaars belang. Dan is hier een vreemde ding ook gewees. Kyk bietjie by die saldo's. Daar is een lening vanaf Ross. Lyk my, ons het geld geleen by een van die vennote. So jy moet daai, ons het een gewone lening, wat ek daar in rooi gemaak het, wat alles daai 97800 gee. En dan moet jy nie vergeet om daai lening wat ons by die vennote het by te tel nie. So dit gee vir ons ons nie bedrijfslaste op 127800. Ons krediteure, oortrokke bank en die korttermyn lening, daai verskuiwing wat ons gemaak het, gee vir ons ons bedryfslaste. En soos jy kan sien, balanseer die balans tot rarig, die ekwiteit en die laste bymekaar getel, is dieselfde as al die bates. Ek wil net seker maak, almal het nota 1 se finale totale gesien, as ook nota 2 daar aan die bokant. En daar sy oukies, daar is ons uiteindelik klaar met 6.21. Ek glo en hoop en vertrou dat julle almal dit baie mooi verstaan.